Die onfeilbare plan van God, hoofstuk 16, deel 3. Babylon, die moeder van die hoere. Johannes sien die vrou, sy oefen beheer uit oor baie volke. Openbaring 17 vers 1. En een van die sewe engele met die sewe skale het gekom en met my gespreek en vir my gesê, kom hierheen en ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op die baie waters sit. Vers 2. Met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar hoerery. 'N valse godsdienst. Vers 3 en 4 beskryf 'n goddelose stelsel, wat teen die ware God van die hemel rebelleer, deur haar onreinheid en gruwels wat sy bedryf. Openbaring 17 vers 5. En op haar voorhoof was 'n naam geskrywe, Verborgenheid, die Groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde. Sy het dogters wat oor die hele aarde haar gruweldade bevorder. Soos in die vorige deel beskryf, is die stelsel nou gevestig in Rome en kan die konnotasies duidelik gesien word na die Rooms-Katolieke Kerk. Sy word beskryf as die hoof van die valse godsdienstige stelsel wat wêreldwyd haar gruweldade bedryf. In vers 16 en 17 word sy vernietig deur die dier en sy regering van 10 konings. Daarna word sy beskryf as hierdie groot stad, nou nie meer op 7 berge nie, en wat nog steeds al die mag het oor al die nasies van die aarde. Openbaring 17 vers 18. En die vrou wat jy gesien het, is die groot stad wat heerskappy voer oor die konings van die aarde. Ekonomiese reus. Dit lyk nou asof die vrou van die valse godsdienstige been en haar stad verdwyn het, sodat die ander Babyloniese stelsel, met ander woorde die ekonomiese een, op die voorgrond kan tree. Nou word sy verder beskryf as die ekonomiese middelpunt van die aarde, die spil waarom alle finansiële en ekonomiese mag draai. Openbaring 18 beskryf 2 groot stede. In vers 2 sien Johannes dat die groot stad van die goddelose stelsel 2 keer tot 'n val kom. Vers 2. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon, met ander woorde die stelsel, en dit het geword 'n woonplek of stad van duivels en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste en 'n versamelplek van allerhande onreine en haatlike voels. Die groot stad is die spil waarom handel op die aarde draai. Openbaring 18 vers 3. Omdat al die nasies gedrink het van die wijn van die grimmigheid van haar hoerery en die konings van die aarde met haar gehoereer het en die handelaars van die aarde ryk geword het deur die mag van haar weelderigheid. 2 stede, 2 oordele. Die een stad is die sogenaamde geestelike middelpunt van die aarde en die ander stad is die sogenaamde ekonomiese middelpunt van die aarde. Twee se oordeel en vernietiging word in veel besonderhede beskryf. Is ons in die laaste dae? Dit blyk dat al die belangrike profetiese uitsprake van die laaste dae besig is om in ons tyd te kulmineer tot hierdie slotsom. Kan ons dan nou die twee stede van die eindtyd identifiseer? Stad 1, die godsdienstige Babylon. Die huidige paus is naarstiglik besig om die wêreld se menige godsdienste saam te snoer in 'n een wêreld godsdienstige stelsel. Sy heerskappy kom uit Rome, die stad wat op 7 berge gebou is. Die Vatikaan is in werklikheid 'n autonome stad, onafhanklike land
en ekonomiese stelsel binne die groter stad Rome. Rome, die geestelike Babylon. Sy is geestelik in beheer van baie lande en nasies, want die konings van die aarde hoereer saam met haar in hulle rebellie teen God, volgens vers 2 en 3. Die Babylon is ook baie magtig en ryk, bekleed met purper en skarlaken en versierd met goud en kosbare stene en perels, volgens vers 4. Vuur is haar einde. Openbaring 17 vers 16 sê die volgende: en die 10 horings wat jy op die dier gesien het, hulle sal die hoer haat en haar verlate maak en naak en haar vlees eet en haar met vuur verbrand. Hulle sal al haar rykdom vat en waarskynlik met 'n verterende vuur van een of ander wapen vernietig. Stad 2, die ekonomiese Babylon. Na die geval van die eerste Babylon, verskyn daar weer 'n baie magtige engel, volgens Openbaring 18 vers 1. Hy kondig die val van beide stede aan en hulle word die woonplek van onreine geeste en haatlike voels. Vanaf vers 3 word 'n prentjie geskilder wat op beide stelsels of stede van toepassing gemaak kan word. In vers 4 word daaraan die stad 'n bevel uitgereik: gaan uit haar uit, my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Lot het 'n soortgelyke bevel ontvang net voor die vernietiging van Sodom en Gomorra. Die stede in die tyd van die einde gaan nog ware gelowiges bevat. Hulle word gewaarsku om uit haar uit te onttrek. Die stad of stelsels is op die punt om deur God geoordeel te word. God gee nog 'n klein tydjie. Ek glo hy gaan dit ondraaglik maak vir sy volk om nog daarin te bly. Sy, die stad, is arrogant. Sy glo vir geen oomblik dat sy vir haar gruweldade vergeld sal word nie, volgens vers 7. Vers 8 tot 11 beskryf in duidelike besonderhede hoe haar val sal kom. Haar hele grootheid en rykdom word in 1 uur verwoes. Die wêreld se handelaars is verstom oor die vernietiging van soveel rykdom en voorspoed. Die stad, nou verwysende na die ekonomiese stelsel, word geïdentifiseer. Die stad is die wêreld se grootste aankopers van alle weelderige en noodsaaklike ware. Vers 13 toon hoekom haar oordeel onafwendbaar is, want sy dryf ook handel in kaneel en reukwerk en salf en wierook en wyn en olyfolie en fynmeel en koring en grootvee en skape en van perde en waans, maar ook van slawe en mense siele. Sleg tot die kern. Sy is handelaar van eksotiese weelderige ware, noodsaaklike bestaansmiddele en verslawende mensehandel. Die soort wat as pornografie, pedofilie en seksslawe handel beskryf kan word. Almal sal ver weg staan, omdat haar pyniging baie groot is. Sy wat selfversekerd was en weelderig lewe, is nou uitgeklee en verlate. Van ver af hou die handelaars op die skepe haar dop, terwyl haar rook en verbranding opgaan. Hulle is in sak en as, omdat hulle nie meer van die weelde en die rykdom sal kan put nie. Want voor hulle oë is soveel skatte en rykdom in 1 uur vernietig. Dit is baie maklik om te sien na watter stad die deel in hierdie laaste dae verwys. New York.
alles wat hier beskryf word, is in oortreffende trap van toepassing op New York. So versinnebeeld. Sy dryf handel in rykdom en weelde met al die lande in die wêreld, selfs die Wêreldhandelsorganisasie en die beheerliggame van elke weelde en noodsaaklike item is in haar te vinde, soos byvoorbeeld diamante, goud, olie ensovoorts. Sy is bekend vir vermaak van alle soorte, musiekmakers en kunstenaars van elke denkbare kuns onder die son. Ook is die bloed van die heiliges en die profete in haar gevind. New York. Daar is nie nog 'n ander stad op aarde wat soos New York met hierdie beskrywing vereenselwig kan word nie. Haar beker is vol en aanstonds gaan die oordele oor haar voltrek word. Vers 8 beskryf eerstens hoe sy deur vuur moontlike kernaanval vernietig gaan word. Dan in vers 21 word beskryf hoe die stad wat daarvan oorgebly het met 'n geweldige oorstroming vernietig word, sodat sy nooit weer gevind sal word nie. So stel vers 18 dit, en het uitgeroep toe hulle die rook van haar verbranding sien en gesê, watter stad is soos die groot stad? New York is die enigste stad van daardie kaliber, wat op seevlak geleë is en waar die skepe ver weg kan staan en nog steeds haar rook sal kan sien opgaan. Vatikaan teenoor New York. Die Vatikaan is ongeveer 36 km vanaf die naaste see en geleë op 'n hoogte van ongeveer 75 meter bo seespieël. New York is teen aan die see geleë, sommige dele op eilande en is gemiddeld slegs 10 meter bo seespieël geleë. Dit is duidelik dat 'n tsunami waarskynlik die stad New York baie nadeliger sal tref as die stad Rome. New York, die dogter van Babylon. Op grond van al hierdie inligting uit die woord en die huidige stand van die stede se welvaart en handel met die wêreld, is die gevolgtrekking wat ek maak dat New York die stad van Openbaring 18 moet wees. Sy word vernietig. God waarsku sy volk om uit die groot stad te kom, sodat hulle nie ook deur die oordeel van God getref sal word nie. Al die weelde en rykdom word deur vuur verbrand en in 1 uur verwoes. Dood, honger en groot droefheid oorval die stad, volgens vers 8, en die konings en geskokte handelaars op skepe staan ver weg, terwyl hulle haar rook sien opgaan, volgens vers 9 tot 19. Die ware koning tree na vore. Hoofstuk 19. Tot nou toe het hy, dit is Jesus, nog gewag en die aardbewoners kans gegee om self te besluit om hom as koning te aanvaar. Dit gebeur egter nie, maar nou het die tyd gekom om sy regmatige autoriteit en koningskap op te neem. Die tyd breek aan dat die Vader die koningskap aan sy seun sal gee en diegene wat hom nie wil aanvaar nie, sal vernietig word. 'n Bruilof in die hemel en die wederkoms. Openbaring 19 vers 7. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. Vanaf vers 11 beskryf Johannes die werklike, fisiese en heerlike wederkoms van die Here Jesus saam met sy bruid en die hemelse leerskare terug na die aarde toe. Sagaria 14 beskryf ook hierdie gebeurtenis. Dan sal die Here my God kom, al die heiliges met u. Hierdie koms is die koms van Jesus met sy heiliges. Armageddon
die moeder van alle oorloë. Die finale oordeel word deur hom en die heiliges by hom voltrek en die parskyp van sy grimmigheid laat die bloed vloei en alle rebellie word deur hierdie slagting vernietig, volgens Openbaring 19 vers 15. Koning van die konings en Here van die Here. Hy kom aarde toe om sy koninkryk hier te kom vestig, volgens vers 16. 'N engel verskyn in die strale van die son en beveel die voëls van die hemel om die vlees van alle soorte mense, koningsvrymense, slawe ensovoorts, te kom eet. Dit sluit selfs die kinders in en die hele aarde word vol bloed, soos daar vooraf in Openbaring 14:20 'n beeld van gegee word. Mense word baie skaars. Die hele aarde word leeg gemaak van mense, volgens Jesaja 13 vers 12, ek lees, en ek sal sterwelinge skaarser maak as fyn goud, en mense as goud van oever. Verder sê Jeremia 25 vers 33, en die wat deur die Here verslaan is, sal die dag lê van die een einde van die aarde tot die ander einde van die aarde. Hulle sal nie beklaag of versamel of begrawe word nie. Hulle sal mis op die aarde wees. Die hel kry sy eerste aankomelinge. Openbaring 19 vers 20. En die dier is gevange geneem en saam met hom die valse profeet wat die tekens in sy teenwoordigheid gedoen het, waarmee hy hulle verlei het, wat die merk van die dier ontvang en sy beeld aanbid het. Lewend is die twee gewerp in die vuurpoel wat met swavel brand. Geen verdere invloed van die verderwer nie. Die draak, oftewel Satan, word toegesluit in die bodemlose put vir 1000 jaar, volgens Openbaring 20 vers 1 tot 3. Hy moet nog 'n rol speel aan die einde van die laaste dag, die Sabbatdag van 1000 jaar, volgens Hebreërs 4 vers 9. Die nuwe heerser en onderdane. Openbaring 20 vers 4. En ek het trone gesien, en hulle, dit is die bruid van Christus, het daarop gaan sit, en aan hulle is die oordeel gegee. En ek het die siele gesien, van die wat onthoof is, oor die getuienis van Jesus, en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en hulle hand nie ontvang het nie, en hulle, dit is nou die verdrukking gelowiges, het geleef, en dit is hulle opstanding, en as konings geregeer, saam met Christus, die 1000 jaar lang. Hier word 'n paar belangrike stellings uitgelig. Die nuwe koninklike bestel. Jesus dui hier aan dat daar duidelike onderskeid is tussen sy bruid en die gelowiges wat uit die groot verdrukking kom. Sy bruid oordeel saam met hom die goddelose wêreld, terwyl die verdrukking gelowiges ook saam as konings oor die wêreld gaan regeer in die millennium van vrede. Die finale rebellie. Na die 1000 jaar, met ander woorde die sabbatsrus van Hebreërs 4 vers 9, word die duiwel weer ontbind om die nasies te verlei. Dit is nogal baie interessant, want nadat die aardlinge die geskiedenis van die vorige dispensasie ken en die 1000 jaar lank onder die regverdige regering van Jesus gestaan het, kom die ou natuur van rebellie weer te voorskyn. Die mens in rebellie word in een felle slag vernietig. Openbaring 20 vers 9. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. En vuur het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. Die ewige verbond.
In die volgende hoofstuk sien ons hoe God deur al die millenniums heen sy volk in stand gehou het, tot vandag toe, sodat hy die verbond wat hy met Abraham gemaak het, in stand kon hou.